Ek is Steve Roots, eienaar, mede-eienaar van Treitlander. Ek is maar nog my hele lewe, meeste van my lewe in Klerksdorp. Ek was vir 2 jaar weg, Nelspruit en Rustenburg toe en toe maar weer teruggekom. Ek is Christel Roots, ook mede-eienaar van Tradelander. Ek het groot geword in die Tsitsikamma en in 2004 gevestig in Klerksdorp. Ons self, soos ek sê, ek was maar die meeste grootste deel van my lewe in Klerksdorp, hier gebore, hier op skool en so 2 jaar weg en toe is ek nou weer terug en van daar af maar nog al die tyd hier. Ja, en ek is van 2004 af in Klerksdorp. Ook gewerk hierso tot en met ons Tradelander oorgevat het verlede jaar. Ons het vir so 7 jaar gesoek vir 'n besigheid om oor te vat. Ons het begin deur te kyk plekke in Nelspruit, die Kaap spesifiek. En ons kon net nooit 'n plek kry wat vir ons albei sou werk nie, waar ons albei sou betrokke kon wees. Dit was of net hy of ek, jy weet, dit het nooit so gepas nie. En ons het toevallig op Tradelander afgekom wat in Klerksdorp is, in ons dorp, en alles het net in plek geval. Ons het dit oorgevat vanaf die 1 Maart verlede jaar, 2024. En ja, dit is nou 'n jaar later. Okay, so Tradelander was altyd, hy bestaan al 20 jaar. Hy was altyd geleë daar oorkant Milner, ook op die N12. Maar gedurende COVID tyd het die eienaar van daai gebou toe kennis gegee dat Tradelander moet uittrek. En Tradelander moes toe nou in 2 maande se tyd skuif. Die eienaars op daai stadium het toe nou besluit om hierdie perseel te koop en dit te verander in die shopfront en dan ook met die werkswinkel aan die agterkant. En soos ek sê, dit was in gedurende COVID tyd. So baie van die mense in Klerksdorp het gedink Tradelander het toegemaak, omdat die besigheid die op daai stadium maar swaar getrek het. So ons gaan nog goed aan. Die ligging is ook pluspunt van die ligging, dis nou maklik bekombaar van Wolmaransstad se kant af vir die plaasboere. Ook vir die industriële kliënte, hier is genoegsame veilige parkering. So ons is baie tevrede met die area waar Ons is dit 'n is. saaklike electrical wholesaler. Ons verskaf ACDC produkte, maar ook van ander verskaffers soos WEG, CBI. Ons doen ook panel building, powder coating, sandblasting en ook enige ander staalwerke. Ja, so as ek bietjie kan uitbrei op die verkope. Ons het nou onlangs in Januarie nog 'n verkoopspersoon aangestel. By naam is Ginger. Sy het ook 7 jaar ondervinding in die elektriese verkope. Dan Dave en Mark, albei het individueel omtrent 20 jaar ondervinding in elektries en verkope. So die ouens is altyd gereed en die vrou om te help met enige benodighede in die elektriese verband. Dan het ons ook die werkswinkel waar ons dan enclosures vir die electricians bou. Op enige behoefte. Ek meen, daar's nie enige spesifikasies nie. Ons kan hom design net soos wat hulle behoefte is en dan design ons ook die panel building. So ons doen die hele proses van waar ons die plaat sny tot powder coating, bouwerk, alles. So ja, dis 'n hele produksie. En dis wat dit lekker maak, dis 'n one-stop shop. So kliënt kan ons toe kom en sê wat is hulle behoefte en ons kan vir hulle tydlyn gee van wanneer die produk gaan reg wees. So dis nie 'n klomp verskillende suppliers waarmee jy te doen het en die een wag vir daai een en daai een wag vir daai een en op die einde van die dag is die projek nie in tyd klaar nie. Kyk Glenn, so ja, die 15 en 16 Maart het ons 'n kontrakteursdag of 'n suppliers day, wat ons so 15 suppliers gaan hê wat gaan kom uitstal. Hulle gaan al hulle nuutste produkte kom tentoonstel, ook hulle spesialiste hier. As daar enige vrae is, kan hulle ook raad gee en advies gee van wat se produkte die beste gaan wees vir elke individuele kliënt. Dis ook nie net vir die kontrakteurs of die groot ouens wat, dis vir die man op straat ook. Ek meen, hulle het byvoorbeeld, een van die suppliers het 'n prepaid meter as jy onderverhuurings doen wat beide voordele vir die verhuurder en die huurder inhou. So ja, ek wil nie te veel uitbrei daaroor nie, nee, is maar kom self kom kyk. Daar gaan ook worsbroodjies en koeldranke wees. So dit gaan 'n lekker dag wees en iets wat nie moet misgeloop word nie. Okay, ja, so ons het 'n webwerf, tradelander54.co.za, waar al ons kontakbesonderhede is. Ons is op die N12 geleë, soos ek gesê het, in dieselfde straat as Bargain Hunters. En oorkant die ou Oudorp apteek. Hier oorkant Unie skool. So ja, en ons vat bestellings op e-mail, op WhatsApp, instapkliënte, wat ook al die maklikste is vir die kliënt om 'n bestelling te plaas.